Geliefdes terwyl ons net so staan, kom ons luister ook na hierdie woorde. Jy is aan niemand iets skuldig nie behalwe om mekaar lief te hê. Want hy wat 'n ander liefhet, het die wet vervul want dit jy mag nie egbreek nie, jy mag nie doodslag nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer nie. En watter ander gebod ook al word in hierdie woord saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Daarom is die liefde die vervulling van die wet. Kom ons buig ons hoofde. Ons wonderlike Vader, wat 'n onbeskryflike genade dat u liefde tot ons gekom het. Vader Jahwe dat U liefde ons lewend gemaak het in die sterfte en die opstanding van Yeshua sodat ons ook vandag volkome in daardie liefde mag lewe. Ons Vader, daardie liefde wat ook ons prys betaal het, wat ons ook lewend gemaak het in Yeshua, sodat ons vandag aan U mag behoort, dat ons in 'n verhouding met U mag staan dat ons as 'n gemeente so mag saamkom met daardie wonderlike hoop dat ons verlosser kom weer. Hy kom weer tot ons soos ons hom sien weggaan het, so sal hy terugkom op die wolke om ewig by ons te wees. Ons Vader, met daardie wonderlike verwagting, so dankie dat ons ons lewens kan inrig onder leiding van die Heilige Gees in totaliteit onsself gehoorsaam stel aan die werk van u gees in ons harte en daarom ook is ons gebed ook vir môre word verheerlik in ons samein ons bid dit in Yeshua se naam alleen. Amen. Geliefdes, u kan gerus sit. Hartlike goeiemôre en eh uh, regtig 'n uh, lekkerte om weer hier by u te kuier. Nou, ons tema vir môre is van stryd tot lofsang, van stryd tot lofsang. En as daar iemand is wat nie duidelik kan hoor nie, wys net vir my, dan kyk ek of ek 'n bietjie harder kan praat. Gid, van stryd tot lofsang, Psalm 103. Kom ons blaai saam soontoe. Psalm 103. Geliefdes, die tema dan nou van stryd tot lofsang En u sal sien dat dit die sentrale in hierdie Psalm is. Psalm 103 begin met die woorde so mooi, 'n Psalm van Dawid. Loof Jave, o my siel en alles wat binne in my is, sy heilige naam. Nou vir 'n oomblik wil ek net stil staan. Loof Jave, o my siel en alles wat binne in my is, sy heilige naam. Onthou hierdie gedagte Lof Jave o my siel en vergeet geen een van sy helde dare nie wat al jou ongeregtighede vergewe wat al jou krankhede genees wat jou lewe verlos van die verderf wat jou kroon met goedertierendheid en barmhartigheid wat jou siel versadig met die goeie sodat jou jeug weer nuut word soos die van 'n arend Jave doen geregtigheid en reg aan almal wat verdruk word Hé het aan Moses hy weer bekend gemaak aan die kinders van Israel sy dade. Barmhartigheid en genadig is Jahwe, lankmoedig en groot van goedertydendheid. Hy sal nie vir altyd twis en nie vir ewig die toorn behou nie. Hy handel met ons na ons nie na ons sondes en vergeld ons nie na ons ongeregtighede nie. Dan so hoog As die hemel is bo die aarde en so geweldig is sy goedertierendheid oor die wat hom vrees. So ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader omontferm oor die kinders, so ontferm Jahwe hom oor die wat hom vrees. Want hy Hy weet watter maaksel ons is en gedagtig dat ons stof is die mens soos die gras is hy daar soos 'n blom van die veld so bloei hy as die wind daaroor gaan is dit nie meer nie en sy plek ken hom nie meer nie maar die goedertydendheid van Jaweh is van ewigheid tot ewigheid oor die wat hom vrees en sy geregtigheid vir kinders vir die wat sy verbond hou en aan sy beveelings dink om dit te doen. Jawe het sy troon in die hemel gevestig en sy koninkryk heers oor alles. En nou kom ons weer terug na die begin toe. Loof Jawe, sy engele, kragtige helde wat sy woorde vol, volbring in gehoorsaamheid aan die stem van sy woord. Lof Jawe al sy leerskare, sy dienaars wat sy welbehaag doen. Lof Jawe al sy werke op al die plekke van sy heerskappy. Lof Jawe, o my siel. Geliefdes, tot sover ons teksgedeelte. Die pragtige beeld waarmee die psalmdigter begin is: Lof Jawe, o my siel en alles wat binne in my is. En dan eindig hy ook die engele, ook die leerskare, ook die dienaars van Jahwe, al die werke van Jahwe, alles wat deur Jahwe geskaap is, alles wat hy geformeer het, alles wat hy vashou, alles wat hy beskik, laat alles Jahwe loof. En dan eindig hy weer terug met daai begin. O my siel, loof Jahwe. Die belangrike opdrag is Die hele skepping en alles word geroep om Jahwe te loof. Ons almal, ons hoogste goed, julle, ons grootste vreugde is om Jahwe te loof, om Jahwe groot te maak. En daarom hierdie hele lewe, en ons bestaan op aarde moet gekenmerk word deur ons lof aan Jahwe. Hierdie wêreld word dikwels gekenmerk deur stryd en lyding. Ons lewenspad op aarde is 'n pad van stryd en lyding en worsteling van ons kinders daar af waar van ons soms ervaar 'n tekort aan liefde of dat daar dinge met ons gebeur wanneer ons kinders is waarvoor ons nie vra nie of wanneer ons geboelie word deur ander of verneder word of wat ook al op ons lewenspad kom in ons tienerjare 'n worsteling dalk met akademie dalk is daar iets wat jy om vriende groepe dalk ook probleme in die huis, watter uitdagings daar ook al is, minderwaardigheid, onsekerheid wanneer ons volwassenis word, werkloosheid, kinderloosheid, bankrotskap, misoeste, skuld, huweliksprobleme, egskeidings, ongehoorsame kinders, opstandige kinders, verslawing, 'n kind wat siek word, 'n maat wat sterf 'n kind wat sterf. Dis die lewenspad waardeur ons lewe gaan met hierdie dinge elke dag en wanneer ons oud word as seniorburgers, baie keer siekte, baie keer alleenheid, baie keer selfs kinders wat ouers met disrespek hanteer en die sterfde van jou liefdesmaat. Die lewe is vol stryd. En die uitdaging en die tema van vanmôre se boodskap is van stryd tot lofsang. Een van die sekerhede van hierdie wêreld is ek en jy sal deur storms en toetse en beproewinge en worstelinge gaan deur ons lewe. Dis 'n gegewe. Op daardie oomblik is 'n loflied die laaste ding wat my vlees wil sing. Wanneer ek deur daai beproewing en daai loutering en daai worsteling gaan Die laaste ding wat in my vlees is, my vlees wil baklei, my vlees wil raas, my vlees wil self bejammer, my vlees wil baie dinge doen, maar die laaste ding wat my vlees dan wil doen is Jaweh te loof. Job verloor op een dag 10 kinders. Dis iets wat net 'n ouer wat hulle kind aan die dood aan afgestaan het, kan verstaan. Wat nog van 10 kinders op een dag? En wat is Job se woorde wanneer hy afskeid neem van daai 10 kinders? Wat is sy getuienis tot Vader Jahwe? In Job 1:21: "Jahwe het gegee, Jahwe het geneem. Lof die naam van Jahwe." Geliefdes, wat 'n ongelooflike geloof en vastigheid is dit nie dat 'n pa wat sy kinders verloor, dit kan sê nog na alles loof die naam van Jahwe. Die woord van Jahwe leer ons dat ons deur die gewoonte geoefen. Daardie geloof moet kweet wat in die oomblik van die grootste smart van die donkerste nag nog steeds weet wie is Jahwe. Daarom moet ons oefen en oefen en oefen en weer eens volhard om te oefen want 'n beproewing skiep nie geloof nie hoor baie mooi 'n beproewing openbaar geloof dit wat ek in daai beproewing doen is dit wat in my hart is maar dis vir die tyd wat ek moet bewus wees van Jawe se heerlikheid tye van stryd of beproewing word ons geloof geopenbaar Daarom is dit belangrik dat ons as gelowiges elke dag, elke oomblik in daardie volle geloof sal volhard sodat daai oomblik van beslissing kom dat ons dit met geloof kan hanteer. Geloof maak jou nie oppervlakkig nie. Maar dit gee egter vir my en vir jou 'n krag en 'n perspektief sodat selfs wanneer ons in daai situasie is waar jou is dat ons selfs in ons diepste smart nog steeds Jaweh kan loof. Hoe baie hoeveel gelowiges word nie juis deur die stryd in hulle lewens kragteloos omdat hulle vasgevang is in hierdie stryd wat dit ook mag wees nie. En anders daar twee vrae wat by ons dikwels opkom. As ek nou virmore moet vra. Wat is die vraag wat by jou opkom wanneer daar stryd is, wanneer daar worsteling was, wanneer daar smarte is? Die eerste vraag is dikwels hoekom? Die tweede vraag is vir hoe lank? Hoekom gebeur dit met my en hoe lank moet dit nog aanhou? Die hoekom is dikwels hoekom straf Hy my, Jawe? Is dit 'n straf? Is dit iets wat u wil my wil leer? Is dit iets waarvoor u my gereed maak hoe kom gebeur dit? Vir die hoe lank is dit dikwels? Jaweh, hoe lank moet ek nog hier in deur gaan? In hierdie stryd om sin te maak uit ons omstandighede. Vra ons ook dikwels, maar Jaweh, hoekom verander niks nie? Hoekom bly dit dieselfde? Hoekom help u nie? As u die onreg en die hartseer sien, as u die pyn sien, die worsteling Jawe, hoekom tree u nie in nie? Hoekom antwoord u nie? Hoekom verander u nie 'n persoon se hart nie? Hoekom genees u nie? Hoekom laat u dit toe? Vir baie ander om sin te maak, daai staan hulle net terug en sê, "Ja, Jawe is nie direk betrokke by elke dag van ons lewe nie. Jawe reël die groot goed, maar eintlik staan hy ver terug en hy hou dop. Dis nie die groot goed wat hy reël." selfs van die Bybelskrywers. Die geloofshelde waarvan Hebreërs 11 praat, het hier dieselfde vraag gevra. Moses, Job, Paulus het hier dieselfde vraag gevra. Vader Jahwe, hoekom doen U dit? Of meer nog, hoekom doen U nie dit of dit nie? Hoekom help U nie daarmee nie? En hierdie vraag Dan ons as gelowige soms so gevange hou en ons geestelik magteloos maak. Ons mag dit vra. Maar daar moet in 'n gelowiges hart wees om van daai vraag af deur te beweeg om uit te kan kom by 'n posisie van geloof om te sê al verstaan ek dit nie, al voel ek dit nie, ek kan weet Jahwe is God, hy is in beheer en ek kan van daai posisie van seker deur gaan om nog steeds Jahwe te kan glo vir wie hy is en daarom die vraag. Hoe beweeg ons dan die tema van vanmôre? Hoe beweeg ons van stryd tot lof? Hoe kom ek van daai posisie van seer om Jahwe te kan eer? Hoe kan ek soos 'n Job sê Jahwe loof die naam van Jahwe in my smart in my siekte? in my lyding steeds Jawe loof daarom is dit nodig dat ons so bietjie kyk na hoe persone in die woord van Jawe dit hanteer het nou die dag het ons Habakuk hanteer jy kan onthou die profeet Habakuk en Habakuk begin in daai stryd wat hy ervaar die vertrapping waar die volk waar Juda deur die, die goddeloses in Juda vertrap word verteer word eintlik beledig word gespot word en Habakuk wat uitroep tot Jawe Hoe lank o Jawe roep ek om hulp, maar U hoor nie, skreeu ek geweld, maar U help nie. Habakuk het dieselfde ervaar. Habakuk het ook by daai oomblik stil gestaan vir hierdie omstandighede en vir 'n oomblik wil ek stil staan vir elkeen van ons, van agter Jacques van Jouhof tot nê voor ons Pietie tannie Broonie, almal van ons beland in hierdie situasies. Maar ons op amper soos Habakuk, soos Jeremia wil uitroep wanneer Jeremia in Jeremia 3 vers 8 sê: Al skreeu ek ook en al roep ek om hulp, hy laat my gebed onverhoord. Die psalmdigter van Psalm 13: Hoe lank, Jaweh, sal U my altyddeer vergeet? Hoe lank sal U vir my aangesig, U aangesig vir my verberg? Psalm 6 ja my siel is baie verskrik. En u o Jawe tot hoe lank? Daai vraag wat so vir ditwels gevra word, Jawe, hoekom? Hoe lank? En vir ons as mense, selfs vir ons as gelowiges, voel dit soms of Jawe ver is. Wil ons tog graag sekere dinge sien gebeur, wil ons sekere veranderinge sien, wil ons hê hey, dit moet gebeur en dit ons daai verwagting en dit vind nie plaas nie. Vader Jahwe leer ons baie duidelik dat alles gebeur volgens Sy wil. Elke tree, elke oomblik, elke asemteug, dit voel soms vir ons asof dit nooit gaan gebeur nie, 'n stryd in my lewe wat nooit gaan verbygaan nie. Jaweh sê alles het sy vasgestelde tyd in ons lewens, ook my stryd, ook my leed, ook my smart. En dis hier waar die woorde van Habakuk dan na vore kom. Habakuk, die regverdige sal deur die geloof lewe. En wanneer die Hebreërs skrywer hierdieselfde teks aanhaal, dan gaan haal hy dit aan en hy sê die regverdige sal deur die geloof lewe, maar dan voeg hy iets by en die oomblik wanneer hierdie geloof ophou, het Jawe nie meer behag in hom nie. Die oomblik wanneer daar onttrekking is, is Jawe nie meer behag in hom nie. Want ons as kinders van Jawe word gekenmerk aan daai geloof en die volharding oorgawe onderwerping aan Jahwe selfs in my seer, selfs in my onsekerheid, selfs in die bewustheid van my nietigheid. Jahwe, U bly God. Ons lofsang begin by ons bewustheid van wie Jahwe is. Want hoe kom ek van daai posisie, almal van ons ding met die stryd en die smart wat jy al ervaar het? Hoe kom ons in dat of dalk ervaar steeds, hoe kom ek van daai oomblik af om Jahwe te kan loof, want as ek kyk na my omstandighede, is dit die laaste ding. My bewustheid van wie Jahwe is. Sodat ons dan in ons bewustheid van wie Jahwe is kan sê, Jahwe, al sien ek nie nou die uitkoms nie. Alles is die reëse groot, alles is die pad droog, alles hierdie nog 'n lang pad wat voor lê en die vyande groot, ek weet wie u is. En daarom is dit belangrik dat ons as gelowiges werklik eers bewus word en moet besef wie Jahwe is. En dit gebeur net wanneer ons die woord van Jahwe lees en lees en lees en lees want dis nie 'n kunsmatige erkenning van u is die skepper van alles nie dis 'n diep gewortelde wese in my hart maar Jahwe u beheer alles u is die almagtige u beskik en handel ver bo my begrip Dit bring in die gelowige se hart ons wanhoop en ons oorbewustheid van ons omstandighede In ons onbewustheid van Jahwe is dit wat ons gevange hou, dikwels ook as gelowiges. Om te midde van my smarte kan sê maar Jahwe, dit voel vir my eers ver, maar ek weet U is die God van hemel en aarde. Job het ook later met Job met Jahwe geworstel. Job het ook later En worstig 38 tot 42 ook met Jahwe gepraat na sy vriende, sy gesprek met hom, het Job ook tot Jahwe gevra maar Jahwe, hoekom gebeur dit met my? Ek is onskuldig. En dan is dit Jahwe wat daar uit die storm uit vir Job antwoord. En uit daai storm uit is dit Jahwe wat vir Job sê, "Job, wie mag vir die God van hemel en aarde teen hom spreek? Wie mag hom bevraagteken?" Job, ek sal nou, ek gaan jou nou ondervra. Job, dan antwoord jy my nou. Want ons so dik wels dat ons as mense vir Yahweh wil sê wat die beste gaan wees en wat moet gebeur. En Yahweh sê daar vir Job, Job, nou gaan ek jou vra en antwoord jy my nou. Julle almal kan Job se reaksie onthou. Job se reaksie was absolute stilswye en buiging voor Jawe wanneer hy sê in Job 42 vers 6 ek herroep ek berou het berou in stof en in as ons dink ons weet die beste ons dink ons weet wat ons nodig het Jawe weet die beste Habakkuk se uitroep Jaweh hoe lank nog roep ek om hulp hoe lank hoor ek ek skreeu en U hoor nie en dan wanneer Jaweh homself aan jo, aan Habakkuk openbaar U kan onthou Habakkuk 3 wanneer Habakkuk die heerlikheid van Jaweh sien in die grootheid en in die wese en in die volheid van Jaweh dit te midde daarvan dat Jahwe se antwoord aan Job was Job, jy't nou gekla oor hierdie Judeers wat jy verdruk. Ek bring die ek bring nog die Babiloniërs ook oor julle, 'n groter oordeel, 'n groter straf, 'n groter moord en doodslag en vervolging en alles. Maar Habakuk, dit waar deur jy leef is deur die geloof. Terwyl jy weet ek is die God op die troon. Ek is die almagtige en maak nie saak wat gebeur nie. Ek is in beheer. Dan kan Habakuk uitroep en dalk voel dit partytjie vir ons ook so alhoewel die vyeeboom nie bloei en dan die wingerdstok geen vrug sal wees nie die drag van die olyfboom te leerstel en die saai lande niks oplewer ding het vir 'n oomblik niks totale barheid droogheid geen hoop geen verwagting nie al die klein vye uit die krale verdwyn al die beeste uit die stal verdwyn daar is niks meer oor nie nogtans sal ek in Jawe jubel. Jawe is my sterkte en hy maak my voete soos harte dat te midde van dit kan ek in hom vreugde vind. As daar ooit 'n tyd was waar gelowiges geleef het en gedink het dat ons nie beproef en nie getoets en nie gelouter moet word nie so in ons eie tyd. As daar ooit 'n tyd was van Val ons gedink het ons moet net in vrede en rus lewe dan is dit in ons eie tyd. Ons as gelowiges is dikwels soos bederfde kinders. Met die geringste onaangenaamheid is ons opstandig en eiewillig en selfbejammerend en murmureer ons soos Israel van ouds. Dit alles wieens so moderne selfbeheptheid. Ek moet net nie iets oorkom nie. Ek moet net nie swaar kry nie. Ek moet net nie uitdaging hê nie, want hoe kan ek dit moet ervaar? Ek en ek verdien niks, het niks en het 'n aanspraak op niks. Alles wat ons is en het is genade op genade. Hoe baie sê ons vir Jaweh dankie daarvoor? Hoe maklik murmureer en kla ons nie. Die woord het ons gewaarsku Mienigvuldig is die teespoede van die regverdige, maar uit elkeen red Jahwe hom. Die regverdige sal beproef word, sal gelouter word, sal in die vuur beland, sal in die vreemde land beland, sal vervolg word, sal te nagekom word, sal swaar, sal al die uitdagings hê, maar ek is met julle om julle te laat triomfeer oor. Die regverdige sal deur die geloof lewe in elke tree en elke woord en elke gedagte moet gevange geneem word om binne die verbond met Jahwe aan Jahwe lof te bring. Want binne hierdie verbondsbepaling het hy ons lief met 'n ewige liefde en het hy het beskik en bestem om sy uitverkorenes by hom te versamel vir alle ewigheid. En daar is nie 'n groter vreugde as om in die verbond met Jahwe te wees om sy genade te ervaar dat hy ons lewend maak, dat hy ons trek, dat hy ons na hom roep. oorgawe in geloof in Jaweh is dis waaroor ons bestaan gaan 'n oorgawe selfs al het ek niks en hoor nou baie mooi selfs al het ek niks want hy is alles 'n Godsbewusheid wat groter is as my materiële en liggaamlike omstandighede. 'n Godsbewusheid wat triomfeer oor my denke en my wil en my alles sodat ek my lewe daarvolgens kan interpreteer en dit kan leef. Blaai gou saam na Psalm verskoon Filippense 4 vers 13. Filippense 4 vers 13. Geliefdes Daai bekende gedeelte wat baie van ons dikwels aanhaal Filippense 4:13 Ons lees dit baie ek is tot alles in staat Deur Messia wat my die krag gee. Nou is my vraag gou, ken u die konteks daarvan? Want dis 'n teks wat altyd aangehaal word van ek gaan dit oorwin en gaan dit en ek gaan dit doen. Wat is die konteks daarvan? Lees gou vanaf vers 11 af. Nie dat ek dit uit gebrek sê nie, want ek het geleer om vergenoeg te wees met my omstandighede waarin ek is. Ek weet om vernederd te word en ek weet om ook oorvloë te hê. Elke opsig en in alle dinge is ek onderrig om versadig te word sowel as honger te ly, om oorvloed te hê sowel as om gebrek te ly. Hoor jy daai, hy praat hier uit hierdie stryd, uit hierdie worsteling, oorvloed, gebrek. Wat ook al met my gebeur, vryheid, gevangenes, wat dit ook al is, ek is ver genoeg en uit dit uit kom en hy sê vers 13. Ek is tot alles in staat deur Messia wat my die krag gee. As ek dus dit nou anders moet stel in terme van vermoere. Ongeag wat met my gebeur, ek kan Jahwe loof. Ek kan in elke omstandigheid, elke ding kan ek Jahwe loof, want in Yeshua gee hy my die krag en die oorwinning en die volharding. Omsaal met Habakuk 2:1 sê self sou die vrye boom nie bot en haar bloei en haar nie dryf aan die wingerd wees nie en die veekraal is onder fees. Nogdan sal ek in Jawe jubel. Geliefdes, is, is dit ons ingestelde tyd vandag? Nou weet ek nie eers wat se datum nie. In Suid-Afrika, hoeveelste is dit vandag? Die 5de. Nou hoop ek jy's reg, buurman. Die 5de Junie. Ek nou skryf ons nie meer soos op skool elke dag die datum nie. Goeie werk. 5de Junie. Ek moet nou net ek moet nou net so tong in die kies moet ek teruggaan 'n hele paar jaar terug. Seker, sjo. 17, 20 jaar terug hier in die gemeentehuis. Dis Sondag toe ek gesê het 1 + 1 is altyd 1. Ek weet wie van julle dit kan onthou nie, maar die jong mense het dit vir my vinnig uitgewys. Nou ja, vandag in hierdie omstandighede Waar ons is in Suid-Afrika om Jawe te kan loof. Om Jawe te kan prys. Dis sy verbondskinders se roeping. Dis ons roeping geliefdes. Dis nie die wêreld nie. Dis ons as sy verbondskinders se roeping in se werk. Dan my vraag aan ons, doen ons dit? Doen ons dit of laat ons dit na? Ons raak so bewus van onsself en ons vergeet van Jahwe. Wanneer ons geloof oppervlakkig is en gebaseer is op ons opstandighede, op ons besittings, op ons verhoudings op mense, die oomblik wanneer dit weggevat word, dan is ons geloof ook daarmee heen. Maar as ons geloof gebaseer is op Jahwe, hy is ewig. Hy word nie beïnvloed deur omstandighede en dinge in aardse dinge nie. Hy is ewig, want selfs al verloor ek alles, besit ek steeds in werklikheid alles, want hy is alles. Hy is lewe. Hy is ons hoop, hy is ons verwagting. Hy is alles en ons bewustheid as gemeentegeliefdes moet so deurdronge wees van Jahwe. Meer boodskappe luister van wie Jahwe is as wêreldse boodskappe. Ons is so besig met allerlei ander dinge. Alles om ons en dit begine afslyt. Alles om ons gaan tot 'n einde kom. Maak nie saak hoe hard ons werk daaraan nie, maak nie saak waarmee ons besig is, alles, alles, alles. Selfs die mooiste foon Piet, elkeen van daai blomme gaan op 'n einde hê. Maar hy is vir ewig. En ewig. En ewig. Al voel jy soms jy's niks. Al voel jy soms Jy het nie werk nie, geen besittings, geen vriende, geen familie, geen hoop, geen verwagting nie. Jy het die God van hemel en aarde. Jy het alles. Kom ons staan dan net ons saam. O wonderlike Vader, in diepe afhanklikheid wil ons voor U buig en vra help ons. Help ons besonderlik ook as 'n gemeente om so geweldig die bewuste te wees van U liefde vir ons, van wie U is. U wese wat liefde is, U wese wat lewe is. Vader Jahwe sodat daardie sekerheid, daardie krag ook kan maak dat ons in ons elke dag se taak, in ons elke dag se vreugdes en hartseer en stryd U altyd kan loof en daarin kan optree gebaseer op daardie anker wat ons het dat ons God van hemel en aarde is die lewende Elohim, die LLJon, El -El die almagtige, die Elsadaai bo alles. Vader Jawe, maak ons asseblief meer bewus van U en minder bewus van onsself. Dankie dat ons dit mag vra. Dankie dat ons dit alles mag doen omdat U genade verbond met ons gesluit is as U kinders, dat U Israel so liefgehad het, dat U in daardie verbondsverhouding met ons getreed. Daarvoor eer loof en dank ons U in Yeshua se naam. Halleluja. Amen. Geliefdes, voordat ons afsluit met die seën, ons almal word vasgevang in hierdie aarde en hierdie verganklikheid, in ons omstandighede, in ons stryd en ons worsteling. Die oproep vir môre aan almal van ons is: laat ons waaktig bewus wees van wie Jahwe is. Kom ons hef ons hande op en ons ontvang die seën van ons Vader. Jahwe sal ons seën in ons behoefte. Jahwe sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Jahwe sal sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee. Amen. Net voordat ons afsluit met ons laaste slotlied, wil ek graag net almal herinner spesifiek